Ons het in 2012 met die besigheid begin. Ek het skool gehou en toe het ek geleentheid gesien om in die trouindustrie in te gaan. En toe het ons begin met die besigheid drukwerk op sjokolade vir troues, maar ook vir besighede. Die belangrikste is dat ons die sjokolade invoer. Ons kry dit in sulke ronde balletjies en dan smelt ons die sjokolade en dan temper ons die sjokolade. So ons kan nie die sjokolade gebruik voordat dit getemper is nie. En dan soos ons die bestellings kry, doen ons die drukwerk op die sjokolade. Ons druk met sjokolade op sjokolade. So dit wat die mens sien is ook sjokolade. Ons gebruik nie ink om die drukwerk mee te doen nie. Dit is net ons wat hier die sjokolade kan doen. Dit is een concept wat ons gekoop het, so dis ons het die alleenreg daarop. Daar is nie nog een firma nie, so die drukwerk met sjokolade is baie uniek, want gewoonlik as hulle druk hulle met ink. Ons gebruik glad nie ink nie, ons gebruik net sjokolade. Dit is een baie goeie type sjokolade, want partykeer dink die ouens is die bak sjokolade, wat die tannies in die ou tyd gedoen het. Dit is heeltemal nie, dit is regtig baie spesiale, unieke product. Met een baie, baie gesmaak wat enige ou wat van sjokolade hou, wil gek wees hier oor, ek beloof jou. Dit is belangrik dat ons sjokolade op sjokolade gebruik en nie ink gebruik nie, omdat dit baie skadelik kan wees vir die natuur, maar ook vir die mens om dit in te neem. So ons gebruik sjokolade vir die drukwerk en dit is ook baie omgevingsvriendelik. So ons hoef nie meer papier te gebruik nie, wat jy wil sê kan jy op sjokolade druk en dan eet die mense dit, so daar is nie papiere wat die omgeving vuil maak nie. Dit is vir my heerlik om elke ochend op te staan om te weet, vandag gaan ek iets nuuts maak. Daar is een nieuwe concept, een nieuwe idee wat mense het. Ek kan nie wag in die ochende om op te staan en om een nieuwe product te maak vir die mense. En die lekkerste vir my is as die mense die sjokolade ontvang, dat hulle ons of bel of een e-post hier en sê, dit was ongelooflik. Jy het ons troue rarig speciaal gemaakt en die mense het geniet, want allemaal hou van sjokolade. So dit is vir my die lekkerste deel om mense gelukkig te maak. Ons het al baie interessante producte gemaakt. Ons het tot vir 'n plaasboer 'n trekker gemaakt. Want jy soos julle weet, hulle hou nie eintlik baie van snaakse funksies en goed nie. So as jy vir 'n trekker gee, wat kan 'n boer gelukkiger maak? Ons het ook begin met spyskaarte, wat ons dink is baie interessant, so dan hoef jy ou nie op 'n papier te druk wat in elk geval verlore gaan nie. Jy kan op die spyskaart, kan jy die hele spyskaart sit en dit vir 'n dankie sê geskenkie, onder die name sê. So dis 'n 2-in-1 wat vir jou baie gaan help met die kostes. En dis baie interessant, dis een heeltemal 'n nuwe konsep, so dis vir my baie lekker. En ek geniet dit om al die verskillende spyskaarte te sien, en dan dink ek, sjoeg, as ek by hierdie troue kan wees met hierdie lekker kos. Hier is een van die trekkertjies waarvan ek nou gepraat het, wat ons speciaal vir 'n boer gemaakt het. En wat 'n boer sal nou nie so prachtige trekker begeer nie. En hier is een voorbeeld van die spyskaart. Is dit nou nie prachtig as jy vir elke ou so'n stukkie sjokolade kan gee? Dan weet hy wat hy gaan eet en dan eet hy dit sommer op. Indien iemand 'n bestelling wil plaas, die belangrikste is ons werk gewoonlik met e-posse. Die mense is ook baie welkom om heerlik 'n koppie koffie by ons te kom drink en te kom kyk na alles wat ons doen, want baie keer sien mense iets interessants wat hulle nie eers aan gedink het nie. So hulle is baie welkom om ons op ons perseel te kom besoek, maar hulle is ook welkom om 'n e-pos te stuur. En dan die volgende vraag wat ons vir hulle vra is, hoeveel wil hulle graag bestel en vir watse type funksie is dit? Ek dink wat belangrik is, ons maak altyd eers 'n voorbeeld. So ons besluit nie net sommer wat hulle doen nie. Ons neem altyd eers 'n foto nadat ons die voorbeeld gemaak het en dan e-pos ons dit vir hulle, want mense weet nie altyd hoe dit op sjokolade gaan lyk nie. En dan kan hulle besluit, ja, ons hou van die ontwerp of nee, verander 'n bietjie ietsie, dan maak ons weer 'n voorbeeld en ons stuur vir hulle 'n foto totdat hulle tevrede is. Daarna kan hulle bestelling plaas. Ons begin so 2 weke voor die funksie met die sjokolade en sodra dit reg is, is hulle welkom om dit op ons perseel te kom haal of ons stuur dit gewoonlik met die koerier ook en dit word in wit koelbokse verpak sodat dit hou met oornag koerier en dan word dit die volgende oggend word dit by hulle afgelewer. Enige iemand wat trou is baie welkom om ons te kontak asook besighede as hulle logo op sjokolade wil sit. En hulle is welkom om ons te kontak by ons e-posadres is info@chocolateart.co.za
En ook ons webbladsy is chocolateart.co.za. Ons wag vir jou om ons te kontak. Jy wil hierdie soet sensasie proe. Dis heerlik en dit lyk prachtig. So kontak ons asseblief, ons wag vir jou. Met nuwe idees, ons is ook vir oortuiging.